Baie welkom by Sabbatskool les. My naam is David Kuhn en ek is vandag julle gasheer. Graag stel ek vandag se paneel aan julle voor. Paneel, voordat julle julleself voorstel, wil ek graag hê julle moet so lank dink. Ek gaan wil julle vra, is daar 'n teksvers in die Bybel wat julle gememoriseer het? En of jylle die tekstvers vir ons kan opsie. So, stel jouself voor en die tekstvers wat jy gememoriseer het. Ek is Maritje Keen en die tekstvers wat ek gememoriseer het is Psalm 119 vers 9 wat sê, waarmee sal die jongeling sy pad syver hou ter het hou na u woord. Amen, dankie. En my naam is Craig. Die tekstvers wat ek gememoriseer het is Openbaring 14 vers 12. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hulle wat in die geloof in Jesus en die geboorte van God, dankie. Amen. Ek is Rianne Lange en myne is Filippense 4 vers 6 wat sê, wees oor niks besorg nie, maar met gebed en danksegging dat al julle begeertes aan God bekend. Amen, amen. Myne is, ek gaan hoop nou nie, ek slaan blank nie. Soos julle weet, ek is David Keen, ek het julle al reeds myself voorgestel. Die vers wat vir my baie mooi is, wat ek gememoriseer het, is Psalm 1 vers 1 en 2. Welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, wat nie staan in die weg van die sondaars en wat nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy, nee, ek kan hom nou nie onthou nie, ons het dit met alles oordoen. Nee, ek het ook een fout gemaakt. Ek is so blij, dis nie net ek wat een fout gemaakt het nie. Sal jy vir ons open met gebed, Jerry? Dankie. Onse dierbare God en Hemelse Vader, Here, ons dankie vir die wonderlijke voorreg wat ons het, om hier by mekaar te kom en die woord in diepte te bestudeer. Here, ons kom vra antwoorde by u. Ons wil nie na menslike opinies luister nie, Here. Ons glo dat die woord die maatstaf is waar volgens ons moet leef. En die woord is self die uitlegger van alles wat die ons wil leer. Daarom bid ons en vra ons ook die Heilige Gees om nou met ons te wees, sodat ons die vraag kan beantwoord, sodat ons leiding in die woord kan vind, om ons lewens te lei volgens u wil, volgens u voorskrifte. Ons dankie vir die wonderlike voorreg, Heer, en ons vra net, gebruik u ons tot u eer, in Jesus naam. Amen. Amen, baie, baie dankie. Les 6, die lees van die woord. Nehemia was as gouverneur oor Judea aangestel deur koning Artasasta. En onder leiding van Nehemia het die volk die mure van Jerusalem en die poorte en die deure herbou. Dit was in baie moeilike omstandighede geweest. Hulle was aangeval geweest deur mense buite. Hulle het probleme in hulle eie ordes gehad tussen hulle self. So dit was 'n moeilike tyd gewees, maar ten spyte van al hierdie struikelblokke het hulle nog steeds was hulle suksesvol gewees om hierdie taak te voltooi. Die tempel was al reeds geherbou gewees om die mure te herbou, die poorte en die hekke. En hulle het dit voltooi in die 6de maand van die Hebreëse kalender wat genoem word as ek dit nog aan reg uitspreek, Elul, was hierdie mure en die poorte klaargebou gewees. En die nasies rondom hulle, daar het 'n baie groot skrik op hulle geval. Ons lees het byvoorbeeld Nehemia 6 vers 16, en ek wil graag hê ons moet goed daarna kyk, waar het sê, en toe al ons vyande dit hoor, het al die nasies rondom ons bevrees geword en neerslagtig gevoel, en hulle het herken dat hierdie werk deur onse God gedoen is. Baie, baie goeie getuienis gewees daarso vir die Here. So selfs die nasies rondom het gesê, joh, hierdie was regtig die werk van God gewees, ten spyte van al die haat en die aanval van buite af. Nog een ding wat toe daarna gebeur het, is Nehemia het Hanani sy broer en vir Hanania oor Jerusalem as overstes oor Jerusalem aangestel. Nou,
Die rede hoekom hy Hanania aangestel het, is nie omdat hy spesifiek 'n leviet was of van 'n sekere stam of gestand was nie, maar ons vind die rede in Nehemia 7 vers 2. Hoekom hy hom gekies het, en hy sê, en ek het my broer Hanani en Hanania, die owerste van die vesting, oor Jerusalem aangestel, want hy, dis nou Hanania, want hy was 'n getroue man en godsvreesend bo baie. So het hy hierdie man aangestel, omdat hy 'n godsvreesende man was. Nou so was daar nog baie taak, hier was beslis nie die einde gewees van dit wat hulle veronderstel was om te herbou en weer te bevestig en na terug te keer nie. En vooral vanaf vers 8 tot vers 10 gaan ons sien, daar is nog baie werk wat hulle gedoen het. Maar hierdie week concentreer ons op vers 8. En ons gaan ook sien dat Esra weer terugkom in die prentjie in. Vir hele rukkie, een paar hoofstukke het meestal gegaan oor Nehemia, maar nou gaan ons weer bietjie kyk na Esra. En kom ons kyk wat het gebeur. Ons, soos ek gesê het, ons lees Nehemia 8 en Marikie, dit is waar Nehemia 8 begin is by Sondag. Wat kan jy vir ons deel? Okay, so Sondag se opskrif sal ons allemaal sien, is die volk vergader. En ek gaan hierso vir ons Nehemia 8 vers 1 en 2 lees. En hierso gaan ons sien oor hoe belangrik die woord van God vir die volk was. Nehemia 8 vers 1 en 2. En toe die 7e maand aankom, terwyl die kinders van Israel in hulle stede was, het die hele volk soos een man op die plein voor die waterpoort bymekaar gekom, en aan Esra die skrifgeleerder gesê om die boek van die wet van Moses wat die Here Israel beveel het te bring. Ok, nou net om so 'n bietjie agtergrond te gee is, hierdie was nou soos my pa gesê het, na die mure voltooi was, en die volk toe in Jerusalem gaan bly het. En dit is hierdie wat hier gebeur, wat hulle bymekaar gekom het in die stadsplein, is op die 7e maand gewees. Die maandsnaam is Tishri. En dit was vir die Israeliete dalk een van die belangrikste maande, sê hulle vir ons hierso in die lesie, omdat dit aan die begin van die maand met basijn geklank een fees aangekondig het. En hierdie fees was as voorbereiding vir Godse oordeel op die eerste dag van die maand. En wat gevolg is deur die versoeningdag, wat nou die oordeel is, wat die 10e van die maand was, en dan gevolg deur die hittefees wat op die 15e is. En hierdie vergadering op die plein, op die eerste dag van die maand, het met basijn geklank plaasgevind. En hulle het allemaal by mekaar gekom, en hierso het hulle by mekaar gekom om uit die wet, die boeke van Moses te lees, en oor die wet te lees, en hulle het hier gekom nie net om te lees uit die Bybel nie, maar ook te leer oor God, en ook meer te leer van hulle geskiedenis, waar hulle ook vandaan kom. En die volk het toe vir Esra genooi, hierso na hierdie plein toe, en hierso is waar Esra nou weer die prentjie kom, want ons het nou vir lang Nehemia gesien, wat hulle vir Esra genooi het en vir hom gevra het, om die boek van die wet van Moses te bring en dit vir hulle te lees. Nou, hierso sien ons hulle het self gedoen. Dis nie die leiers of die skrifgeleerders wat hulle gesê het of hulle gedruk het om het af te doen. Hulle het dit uit hulle eie gedoen. Hulle het self oud podiumpie wat hulle al verhoog die dingetjie wat hulle gemaakt het en daar opgesit het vir hierdie vergadering wat hulle daar gehad het in die plein. En hulle het self vir Esra gesê, asseblief kom, lees vir ons wat ons wil weet. En dan sien nog een vers, paar versies wat ek hier vir ons gaan lees, en dit is uit Deuteronomium 31 vers 9 tot 13. En hierso gaan ons sien wat het die Here aan die volk gesê. Ek lees vir ons Deuteronomium 31 vers 9 tot 13. En Moses het hierdie wet opgeskrywe en dit gegee aan die priesters, die seuns van Levi, wat die verbondsark van die Here gedra het en aan al die oudstes van Israel. En Moses het aan hulle bevel gegee en gesê, aan die einde van die 7 jaar, op die bepaalde tyd van die jaar van kwytskelding, op die hittefees, as die hele Israel kom om te verskyn voor die aangesig van die Here jou God, op die plek wat hy sal uitkies, moet jy hierdie wet voor die hele Israel voor hulle ore lees. Laat die volk byeenkom, die manne en die vroue en die kinders, en jou vreemdeling wat in jou poort is, dat hulle kan hoor en dat hulle kan leer, om die Here julle God te vrees en sorgvuldig al die woorde van hierdie wet te hou. En hulle kinders wat dit nie ken nie, moet hoor en leer om die Here julle God
te vrees al die dae van julle lewe in die land waarin julle deur die Jordaan trek om dit in besit te neem. En ek dink wat vir my uitgestaan het hierso is nie dat het net die mans was wat by hierdie plein bijeengekom het, want baie keer as het op vergaderings was, is het gewoonlik net die mans gewees. Maar hierso was het nie net die mans nie, dit was die mans, dit was die vrouwens, dit was die kinders, en selfs die vreemdeling wat in die poort was, ons daar bijeengekom het. En ek dink, het is my so mooi dat hulle half een trots gehad het hier oor, dat hulle gesê het, ons is trots, kom luister, kom hoor, moet nie by jou huisplein nie kom, om te hoor hoe Esra vir hulle leer uit die boek, hierso lees uit die boek van Moses. Hier is een vraag hieronder wat gevra word, wat hulle sê, een letterlijke vertolking van Nehemia 8 vers 1 sê dat hulle soos een man by mekaar gekom het. Wat sê dit aan ons oor die belangrikheid van eenheid onder die lichaam van gelowiges? Wel, nog elke keer in die Bybel, wanneer die volk van God as een eenheid met mekaar gekom het en God aanbid het, het God sy hand beweeg. Het daar groot dinge gebeur, hier een baie groot hervorming. Dis wat ek vind in die Bybel. Weet jy, David, ek dink ook nou aan een ander ding, is een voorval wat nou onlangs in Australië plaasgevind het, waar mense gekla het oor sekere goed, en die prime minister van Australië het gesê, hierdie is een christelike land, as jy hier wil inkom, dan moet julle weet, hierdie is een christelike land, ons gaan ons nie deur ander gelowe laat voorskryf wat ons in ons land doen, en dit is basis hier wat ook gebeur het. Ons is Israel, ons is die volk van God. So die vreemdelinge wat hier is, either jy word deel van dit, of jy kan seker maar uitskyf. En ek weet nie, dit is vir my of ons as Christene vandag te bang is om te sê wie ons is, of te bang is om op te staan vir God. En te sê, maar luister, dit is wat ons glo. Dan, as dit nie met jou tevrede is nie, gaan terug na jou land toe. Jy weet, maar nou laat die mense hulle voorskryf deel alle lande gelowe, want dis, ek gee aanstoot aan hierdie geloof as ek dit doen, ek gee aanstoot aan die geloof, en nou moet ek as 'n Christen terugstaan, en dis nie wat ek hier lees nie, hierso staan Godse kinders op vir wat hulle glo in die God, die lewende God, en die ander moet of daarby aanpas, of hulle het seker die keuse om uit die land uit te gaan. Ek wou net ietsie daarby aangesluit het, amper wat jy nou gesê het, Rian, vir my, die eenheid kom daar uit om vir die God, die wet van God te luister, en dis nie een bespreking daar oor, wel, dit is dit en dat is dat nie, dit is wat die wet van God sê, en ons moet het doen, jy weet. Nou, baie mense dink, wel, ek gaan by die groep aansluit, omdat hulle dit nou so gedraaid, en ek gaan by die groep aansluit, omdat hulle dit so gedraaid, en nee wat, die huidige eenheid staan onder, dit is wat die wet van God sê. En die woord van God is plein. Die Amen. Wet van God is plein. Ja, dis nie rocket science nie. Ja. Iets wat ek hier kan deel, persoonlijke getuienis dat ek kan deel van waar mense by mekaar kom, gelowig is by mekaar kan kom, is, ek is seker of ek hierdie al gedeel het nie, maar ons is een klein kerkie waar ek in groot geword het, en ons het, dit was met die Sabbat opening, as ek raag onthou, het ons allemaal by mekaar gekom en ons het gebid, en dit was op die stadium waar het so ongelooflik droog was. En dit is hele paar jaar terug. Toe dit so gereen het, toe is dit 80% op die nuus gewees, eers wat Henneman op was, ja, jy het dit van tevore genoem. Ja, maar dit is een groot getuienis, want wat kan gebeur? Waar allemaal by mekaar gekom het, hierdie groot ding wat gebeur het. Ja, dit wys het wat kan gebeur. Kan ek ietsie bijvoeg aan wat jy nou gepraat, sê het oor Deuteronomium? Nee. Ach, toe, ek gaan nie lang wees nie. Ek wil net ook daarby aangesluit het, dat hulle het allemaal by mekaar gekom, om die Here te leer vrees en die Here te leer eer. Dus kom hulle ook by mekaar gekom, en hulle het gesê, hierdie mense vrees God, en hulle kom by mekaar, en so het die mens geleer hoe om daarby in te val, as ek so kan sê. Amen. Rian, ja, maandag. Ons kom by maandagse gedeelte, ek dink Marieke het al van dit aangeraak, wat sy gesê het, die wet. So die opskrif hier is die lees en die antwoord van die wet. Die lees van die wet, soos ons hier kan sien, was nie net die lees van die 10 gebooie nie, maar dit behels die eerste 5 boeke van die Ou Testament, wat dan ook bekend staan as die Torah, wat dan nie net die wet insluit nie, maar ook, soos hy gesê, die geskiedenis van Israel.
En wat voor mij een belangrijke ding is, baie mense weet nie of hulle nie mooi die concept raak sien. As jy mooi gaan kyk na Leviticus en Deuteronomium in daai boeke, en jy gaan kyk na die 10 gebooie, dit is een verdere uiteensetting van hoe jy moet doen om die 10 gebooie te kan bereik. Baie mense dink die 10 gebooie is die wet, en na ander goed is net reëls wat vir Israel gegee is, maar as jy eintlik baie mooi gaan kyk, dan sal ons sien dat daai gedeeltes wys vir jou hoe jy teenoor jou naaste moet optree. As jy mooi gaan kyk, soos wat Jesus gesê het in die Nuwe Testament, as jy selfs vir jou broer kwaad is sonder rede, is dit so goed jy het moord gepleeg. Ja, dis basis wat hierdie ander wette was. Dis wat hierdie ander wette was, wat om daai diepere betekenis van die wet uit te haal. En een ander ding wat een mens ook nie uit die oogheid moet verloor nie, hy die hele wet, die hele 5 boeke vir hulle gelees, so dat die volk kan sien. En ek dink dis die rede hoekom God gesê het, bring die hele vergadering by mekaar, mans, vroue, kinders, allemaal, bring hulle by mekaar, leer vir hulle die wet, lees dit vir hulle, laat hulle kan sien hoe God hulle in die verlede gelei het, hoe hy voorsien het. Die wet was nog nooit vir ons gegee om ons te red. God sal verkies dat ons gehoorsaam was. Laat dit nie nodig sou wees, laat daar offer was nie. Maar dit was nog nooit die doel van die wet. Die doel van die wet is daarom vir ons te wys hoe ons moet leef, hoe ons voor God moet leef, hoe ons teenoor ons naaste moet leef. Kan ons nie red. En die wet kan ons nie red nie. Maar, een ander ding wat die mense dan uit die oogheid verloor, die wet kom met soveel beloftes, van as jy my gebooie onderhou, sal ek vir jou dit en dit. Ons sien telke male in die geskiedenis van Israel, en ek dink dis hoe die Torah ook so bekend was, wanneer hulle die wet van God onderhou het, het dit goed gegaan met die volk. Die alles het net mooi geloop, wanneer hulle hulle rug op die Here gedra het, ook nie dit dadelijk nie, die Here was langmoedig, hy het hulle tyd gegee, maar wanneer hulle rug gedraai het op God en op die wet, dan het hierdie onluste en dinge hulle as 'n volk getref. So, die belangrikheid van die lees van die wet, is nie net om die wet te gaan lees nie, maar is om daarna te luister, om het jou eie te maak, om in te neem. God gaan vir jou lig gee, en die lig is eenvoudig, jy mag nie steel nie. As jy aanhou met steel, hoe kan God vir jou meer lig gee, as jy nie eers daai duidelike instruksie wil volg nie? So, God geef hulle die wet, en hy verwag van hulle moet op dit reageer. Wanneer hulle op daai regeer, geef hulle by, en so groei ons in ons christelike ondervinding. Hulle sê, toe Esra gelees het, hierdie volk, hulle geskiedenis as Godse volk gehoor, vanaf die skepping tot met Joshua. Die stories, liedere, gedigte, seëninge en wette het hulle aan hulle stryd om God te volg herinner, en ook aan Godse getrouheid teenoor hulle. Die Torah sluit die wet in, maar nog meer as dit, dit sluit die geskiedenis van Godse volk in, en openbaar veral hoe God hulle gelei het. Dit het dus aan die gemeenskap hulle oorsprong verduidelik en identiteit aan hulle gegee. Ek wil graag, jongens, moet gaan lees daar, ek dink is Deuteronomium 4 vers 1, wat ek gemerk het. Ek wil net noem, hierdie Josua 1 vers 9, wat in ons lesies geskryf staan, vir ons kykers, dit is nie Josua 1 vers 9 nie, dit is een fout, dit is Josua 1 vers 8. Ja, ek het ongemerk, so net op daarna. Ek het ongemerk, laat ons vers 8 moet bylees, ja. Want ek het ook gedink, ons mis ietsie, yes. Met, as ons net vers 9 gelees. Deuteronomium 4, hè? Deuteronomium 4 vers 1, en dan 6.3 en 4 het ek ook gemerk, is baie belangrik vir my. Hulle sê, luister dan nou Israel, na die insettinge en die verordeninge wat ek julle leer om te doen, sodat julle mag lewe en inkom in die land wat die Here, die God van julle vaders aan julle sal gee, in besit mag neem. Hier staan niks oor hulle redding, oor hulle geestelike redding nie, maar dit is, laat hulle op fysiese vlak geseën kan word deur God, nie, hulle word beloon vir hulle gehoorsaamheid. Ons redding is nie 'n beloning wat ons ontvang nie, dis 'n genade gawe. Yes. So daai moet vir ons 'n duidelike, as ons luister na die insettinge. Insettinge, so aan. Deuteronomium 6 vers 3, hy sê, hoor dan Israel, onderhou dit sorgvuldig, dat het met jou goed kan gaan, dat jylle baie kan vermenigvuldig, soos die Here die God van jou vaders jou beloof, land wat oorloop van melk en honing. Hoor Israel, en die Here onse God is die enige Here.
So weer eens, daar is nie beloftes van, jy gaan in die koninkryk van die hemel en kom deur die wet nie, maar hier is heidige, hedendaagse belofte, dat het die Heere jou sal voorspoedig maak in dit wat jy doet. En dan wil ek, ons moet na Joshua toe gaan. Voor ons toe gaan, kan ek net hierdie vers 2 ook lees, want het sluit aan, van Deuteronomium 6, sê, dat jy die Heere jou God kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy en jou kind en jou kindskind, al die dae van jou lewe, en dat jou dae verleng kan word. So moontlik is het vers 2 en 3, nie vers 3 en 4, soos jy lees die sê nie. Ja. Wat betrekking het op dit wat ons bespreek. Want vat jy ons nou? Joshua 1, maar 1 wat jy nou ook gesê, dit moet eindelijk vers 8 wees. Joshua 1, vanaf vers 8, maar gaan vers 9 bylees. Hy sê, hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nacht, sodat jy nauwgezet kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weef voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolge handel. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Heer jou God is met jou ooral waar jy heen gaan. Weer eens een belofte van Godse beskerming, van sy seëning wat hy oor jou sal gee, terwyl jy, en dit is nie net hoor die wet nie, wanneer jy vir jou kind sê, jy moet hoor wat ek vir jou sê, dan sê jy eintlik vir jou kind, jy moet doen wat ek vir jou sê. So jy moet nie net hoor gee nie, maar jou gehoor moet ag jy op daar. Skies Rian, hierdie is baie insiggewend, die feit dat jy nommer 8 en 9 gelees het, vers 9 is baie bekend, ja. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees, verskrik nie, want die Heere jou God is met jou oor waar jy heen gaan, en die mense maak mooi prent, en sit hier die tekstversie by, maar die context, is die tekstvers net voor dit, wat sê, hierdie wetboek, mag nie uit jou mond wyk nie, dit is een voorwaarde, dat die Heere jou met jou gaan wees, dat jy nie moet, hoef bang te wees nie, omdat jy die wetboek van die Heere in jou hart gebeur het, baie insiggewend vir my gewees, op hierdie oomblik, ek het een wauw oomblik gehad nou, excuse. Wat vir my ook mooi is van die lesie wat hulle hier so sit, hulle sê die rede vir die volk se begeerte om die woord van God te hoor, was hoogst waarschijnlijk die gevolg van Esra se voorlesing en onderrig van die woord, sedert sy aankomst in Jerusalem, so wat 13 jaar tevore. Hoeveel keer werk ons met mense, dan kom jy en dan sê, weet jy man, ek sikkel nou al met die man vir die afgelopen 2 jaar, wat ek vir hom bybelstudies gee, hy wil nie hoor nie. Hoe dink jy moes Esra voed, is 13 jaar later, hier kom die mense en sê, lees vir ons die wet. Ja. Maar ek dink dit is ook een geval van, weet jy wat, daar is iets besonders aan hierdie Esra. Miskien die goed wat hy altyd so vir ons lees, is die hoekom hy leef soos wat hy leef. Dis hoe ek sê, dit is baie belangrijk, dat ons nie die wet moet aanhoor, maar dat ons dit moet leef. Uitleef, uitleef amen. In alles wat ons doen. Amen. Hy sê dan die onder, dier ons met die woord te dier drink, was wek ons een dieper smagting na God in ons leven, soos wat ek nou gesê. Amen. As jy lig ontvang, en jy reageer op die lig, dan kry jy meer lig. Ja. As jy meer lig kry, hoe volder jy. Yes. Maar as jy die eerste lig verwerp, hoe kan jy verwag om nog lig te kry? Dan ga jy in duisternis bly. So, dit is een groeiproces wat ons moet doen. Prachtige, baie krachtige woord hier die laaste sin. Ja. Dan die vraag hieronder, hoe is jy met die woord van God verbind? Met ander woorde, al maak jy aanspraak daarop dat jy glo, hoe word daar die aanspraak werklikheid in jou leven met betrekking tot hoe jy poog om gehoorsam te wees aan wat dit jou leer? Hoe anders sou jy geleef het, indien jy nie aan die Bybel gehoorsam sou wees? Ja, daar was een stadium in my leven wat, ek is groot gemaakt in die kerk, en ek het een baie goeie voorbeeld gehad, en my ouders, maar ek het my eie pad gevolg, toe ek een mannetjie begin raak, en mense, as die Here my nie teruggeroep het nie, nee, ek wil nie eens praat daarover nie, is net genade. Amen. Net genade. Amen. Ja, ek dink, ek het nou nie in die kerk groot geword nie, maar ek het ook een christelike achtergrond gehad, maar ek moet eerlikwaar sê, ek dink die Here het my die gutters van hierdie wereld kom uithaal, ja. En ek vrees om te dink waar ek so gewees het as ek aangegaan het met my lewe soos wat ek besig was om aan te gaan voordat die Here werklik my daar uitkom. Kom uithaal het. Ja, en ek kan onthou, dis die Bybel wat my teruggebring het, want ek het nog so mismoedig gesit, en Spreuke het oopgelei voor my, en daar het gestaan, moet nie op jou eie insig staat maak, maar vertrou op die Heere, hy sal jou paie gelijk maak. So ja, in my geval is definitief die woord van God,
wat mij teruggebring het. Ik denk, als ik niet in die Bijbel gegloed nie en in die wet van God, dan was ik een atheist, ik was een dief, ik het net gevat en gedoen wat ik wou. Mm-hmm. Je weet? En ou kan nie so leef nie. Mm-hmm. En ik het nou dat gekry wat jy baie vroeger gesê het, Rian, dat als die wet van Moses het die 10 geboeie verduidelik, okay, hoe op aarde vandag kan mense sê, oor die wet bestaan nie meer nie. Mm. Want ons het die wet nodig, anders te dink jy en jy is soos een atheist. Ja. Ons het die wet nodig vir standvastigheid en dit is hoe die heel al gaan werk is met hierdie. Mm. En die Heere skryf die wet op ons harte. Yep. As ons Jesus aanskou, sê ons, oek Heere, ek wil die wil doen. Yep. Wat u vir my gedoen het, ek gee my alles vir u. Ek wil die wil doen. En Heere skryf die wet op my hart en is my begeerte. Amen. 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 Prachtig. Jy nog iets sê, kan ons oorgaan na dinsdag toe, Lera, dinsdag. Ok, so dinsdag, ek gaan vir Marieke vra, as sy nie omgee nie, om Nehemia 8 vers 4 tot 8 vir ons te lees, en die vraag hier so is, hoe was die wet gelees? Ok, so hoe is dit gedoen? Ek lees vir ons vanaf vers 4, Nehemia 4 tot 8. En hy het daaruit voorgelees voor die plein wat voor die waterpoort was, vandat dit lig geword het tot die middag, in die teenwoordigheid van die manne en die vrouwe en die wat kon verstaan. En die ore van die hele volk was op die wetboek gerig. En Esdra, die skrifgeleerde, het op een hout verhoog gestaan wat hulle vir die geleentheid gemaak het, en langsom het aan sy regterhand gestaan Matatja en Sema en Anania en Juria en Hilkalia en Masia, en aan sy linkerhand Pedaya en Misael en Malikai en Hasum en Haspadana, vreeslike name, Sagaria, Mesulam. En Esra het die boek oopgemaak en voor die oor van die hele volk, want hy het bokant die hele volk gestaan. En toe hy dit oopmaak, het die hele volk opgestaan. En Esra het die Here, die grote God, geloof, en die hele volk het geantwoord, Amen, Amen, met opheffing van hulle hande. En hulle het al gebuig en die Here aanbid met die aangesig na die aarde toe. En Jesua en Bani en Serebia, Jamin, Akabe, Sabetai, Hudia, Masea, Kelita, Asaria, Josabat, Anan, Pelaya en die Levite het die volk in die wet onderrig, onderwyl die volk op hulle plek bly staan. Nou kan jy sien hoekom ek dit nie gelees het nie. Ek grap maar, ek het my Engelse Bybel gebring, so ek moes vir jou vra om het te lees. So, die vraag wat hier ook uitkom is, hoe word het gelees? En die les verduidelik een bykie van ons dat daar twee groepe 13 mens is, groep 13 op die linkerkant en groep 13 op die rechterkant. En die een groep het het gelees en die ander groep het het verduidelik. Nou, ek kon nie eintlik uitwerk hoekom hulle 13 mense daarbo gehad het, so ek het bykie duim gesuig en ek dink ek is heeltemal verkeerd, maar gaan anyway my inligting gee wat ek uit my duim het gesuig het. Ok, die boekrol van Jesaja, nou ek is nie seker of het die halfte boek is of die hele boek is, by die Shrine of the Book in Israel, wat so verskyn in die glas kassie. Okay, hy is 7... Is dit nou rechtig of is dit nou tamsak? No, dis reg. Dis reg. Okay. Is 7 meter lang, so dis, wow. Dis nie tamsak nie. Is dit okay? Die volle 1 of die halve 1? I don't know, ek is nie seker nie. Jo. Okay, maar Jesaja het 66 hoofstukke in. So of is tot hoofstuk 42, ek dink wat die snypunt is, of ek weet nie. Genesis is 50 hoofstukke, so sy rol moet amper so lang wees. Ja. Okay? Nou ek is nie seker of hulle die hele rol uitgerol het, en die oukie nummer 1 het een stukkie gelees, en oukie nummer 2, of hulle hom net so aangeskyf het, want die ding was so swaar, en hulle gee hom net aan, en okay, vat jy beet, hoe hulle dit gedoen het. Maar, so die een groep het gelees en die ander groep het verduidelik
Of soos hulle in die Afrikaans sê, dit verklaar. Okay. So dit was belangrijk dat hulle dit gelees het met verklaring. Verklaring, ja. Yes. Ja. En dan die tweede stuk van die les is, lees Handelinge 8 vers 26 tot 38. Nou, ons gaan het nie lees nie, maar net om die ding bietjie op te som, dit is van Philip en die Ethiopier, toe hy langs die wa gaan hardloop het. Okay? Ja, ja. So die vraag, excuse, wat daar uitkom is, wat het gebeur, wat ooreenstem met wat in is Jerusalem volgens die verse hierbo gebeur het, watse lesse kan ons hier uitleer? En wat ek basis daar uitgekry het is, een lees en een het verduidelik. Die Ethiopier het het gelees en toe vra Philip, nou wat gaan daar aan? Toe sê, nee, hy weet nie, iemand moet vir hom verduidelik. En is het Philip of Philippus? Philippus het het aan hom verduidelik. Ja. So ja. Ja, dit is belangrik dat een mens nie net op jou eie insig gaan wanneer jy die Bybel lees en jou eie idees opmaak. Yep. Dis 'n baie goeie ding om ook ander gelowiges te vra, hoor hierso, hierdie gedeelte, wat dink jy? En daai mense kan dinge noem wat jy, ek het nooit daaraan gedink nie. Yes. Ek moet na hierdie teksvers toe gaan, hierdie teksvers sou dit vir my verduidelik het. En ek dink dit gebeur baie keer waar baie mense sommer net kerke begin met idees van hulle self. En hulle kom met die snaakste goed voor een dag, soos byvoorbeeld, ek meen Christen kerke wat slang gif drink. Want die Bybel sê, jy sal gif drink en jy sal niks oorkom nie. Ja. Dis nou bewys hulle die Heilige Gees. Dit is seker onbenullige dinge waarmee met mense voor een dag kom. Het is belangrijk om ook geleerd te word. Ja, is belangrijk, ons Bybels lees, is belangrijk. Yes. Maar om geleerd te word ook dier ander mense, of ander mense so opinies ook te hoor. En die ander ding is, God sal aan jou lig gee wat hy nog nie aan my gegee het. Hy sal aan die leraar lig gee wat hy nog nie vir my. So is nie allemaal ewe ryp nie. Ons is nie allemaal reg vir alles nie. Maar, nou het die leraar al lig daar oor, nou lees ek hierdie ding, het is vir my een probleem. En hy kan vir my gee, nou Martin Luther was katholieke priester, hy die woord geken, en totdat die licht vir hom oopgegaan het, hierdie wat hy teen sy knie het, teen die trappe opnam, versoening te doen vir sy sondes, toe besef hy, maar die skrifgedeelte sê, jy word gered dier genade, en genade alleen, dier die werk, dier wat Christus vir ons gedoen het, en hy die licht ontvang, en hy het opgestaan van die trappe, of hy het besef, hy is bezig, en vandaar het hy verder, maar soos ek vroeger gesê het, hy het op hy licht gereageer, en die Heer het vir meer licht, en nog meer licht gegeen. As jy reageer op hy licht? Dus jy moet reageer op dit. Goeie punt. Kan ek ook net sê, ek het so baie geleer, as predikant het ek so baie van lede geleer, vooral in die laaste paar maande, ok, en nou het ek vergeet wat ek eindelijk wou gesê het, ek is af, excuse, ek heb vergeet. Ga maar dan niet anders op. Oh, wat ek wou nog hier bijgevoeg het is, jy weet, om verder met jou punt aan te gaan van Martin Luther, as protestante, wat hy later geword het, omdat hy geprotesteer het, en gesê die Bybel en die Bybel alleen. Ek onthou een keer, nou onthou ek wat ek wil sê, ek het een Bybelstudie met iemand gedoen, en hy sê vir my, joh, hy het die vers al hoeveel keer gelees, en hy het nooit daar uitgehaal wat daar gegee is, en nou verstaan hy wat daar aangaan, vergeet wat was die vers. So, ons is allemaal daar om mekaar te help. Ons kan nie net verwag dat die leraar alles weet nie, maar daar is baie stukke wat jy al gelees het, wat ek nog nie gelees het nie, so ons bou mekaar op, wow, en jy weet soos met die table talk en die klas van dinge. Amen, Marieke, iets wat jy wil bysê daar? Sê, ok. Kan ek iets bijvoeg? So ons moet nie net blindelings aanvaar, wel, die dominee het so gesê, dit moet die waarheid wees, no way. As die dominee preek, of as enig iemand preek, moet jy eindelijk afskryf en gaan check of hy reg gepreek het, of hy uit sy eie boek uit gepreek het, of uit die Bybel uit gepreek het. En een baie goeie beginsel om te gebruik is die beginsel wat Jesus gebruik het, want toe Jesus versoek is na die 40 dae en 40 nacht is vast kom die duivel en hy sê, maak hierdie klippe brood, en Jesus sê, daar staan geskrywe, en die duivel leer, en die duivel kom terug met die toerstoeking, daar staan geskrywe, sê die duivel vir my, Jesus sê, vir maar, daar staan ook geskrywe. Yep.
So mense moet kyk wat die hele Bybel omtrent 'n onderwerp sê. Nie een of twee versies nie. Ja. So mense is waar wat Here sê. Mense moet nie jou oor uitleen en net glo wat ander mense vir jou sê nie. Ondersoek dit self. Yes. Soos een van die Nuwe Testamentiese gemeentes dit ook gedoen het. In die skrifte gaan kyk of dit so was. Ek meen ek dink net op baie punt sien dat ons die punt bietjie rek hierso. Ja. Vir my wat verskriklik interessant is, baie kerke glo in die ewige hel dat jy gaan in die ewige hel brand. Okay? Maar gaan kyk daarna Maleagi. Ek dink is Maleagi 4 vers 1 tot 3 en gaan kyk na Ezekiel 28 vers 12 tot 19. Ja. Kan jy dan sien dat al praat in Openbaring 14, ek dink is vers 9 tot 10 van 'n ewige hel. Ons moet daai ewige hel verstaan. Ja. Wat sê dit in Maleagi? Dat die duivel gaan later as word. Wat sê dit in Ezekiel vers 17 tot 19 om en by, sê dit dat al die ongeloofiges gaan as gemaak word en sê 19, dan sal hulle nie meer wees nie. Ja. So wat doen ek met die ewige hel daar? Ek moet het verstaan dat die resultaat is vir ewig. Ek kan nie sê, well, ek kan nie van Maleagi nie, die vers moet terug wees. Ja. Ek moet alles saamvat, soos jy nou gesê. Moet die hele Bybel in een vat, wat hy sê moet uit onderwerp. Baie, baie dankie. Woensdag, die volk se antwoord. So, kom ons gaan nou weer terug na Nehemia toe, ons is by hoofstuk 8, ons het gelaaste gelees tot in vers 9, ons gaan nou lees vers 10 tot vers 12, sê vir ons, daarop het Nehemia, hy was die goewerneur, en Esra die priester, die skrifgeleerde, en die leviete, wat die volk onderrig, aan die hele volk gesê, hierdie dag is hy heilig aan die Here julle God, treur nie en ween nie, want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet hoor. Verder het hy vir hulle gesê, gaan, eet lekker spys en drink soet dranke en stuur porties aan hulle vir wie niks berei is nie, want hierdie dag is heilig aan onze Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. En dan vers 12 ook lees, nee. En die leviete het die hele volk tot bedaring gebring gesê, wees stil, want hierdie dag is heilig, wees dus nie bedroef nie. Maar wacht ek, hulle is nou bedroef, toe hulle die wet van God gehoor het, want hier so lees Esra die wet, en die ander leviete lees die wet, en die ander ouens verduidelik vir hulle wat het is, en hier begin hulle te huil. Hoekom het hulle gehuil, dink julle? Want hulle het besef dat hulle sondig is aan die breking van die wet. Ja, hoe ver hulle tekort val. Ja. Julle weet, Dr. Phil, nie, ek hou van goed wat gaan oor sielkunde. Dis ietsie wat my trek en ek het so paar jaar terug 'n paar van Dr. Phil se episodes gekyk. En ek het opgeleer dat dan sou hulle in iemand se huis ingegaan het en dan sou hulle geheime video's daar gesit het om op te neem wat in die huis aangaan. Dan sal die skuldige persoon nou in die ateljee sit, besig met die opname, en dan word hierdie video vir die eerste keer vir hom gespeel oor die skerm, en dan sit die persoon daar in skok, en in trane, want vir die eerste keer staan hulle buiten en hulle kan sien wat hulle eintlik is, hoe hulle eintlik reageer en optree. En hulle is, ek het nooit geweet dat dit so erg is nie. Nou ek dink, soort van in dieselfde sin, wanneer hulle hierdie woorde van God gehoor het in die skrif, het hulle die karakter van God gesien. Het hulle gesien hierdie heilige, liefdevolle, genadige God. En het hulle onmiddellik tot die besef gekom van hulle eie sondigheid, hulle tekortkominge in vergelyking met hierdie liefdevolle, heilige God wie hulle aanbid. En dit het hulle harte gebreek om te weet hoe ver hulle skortskiet, hoe goed die Here vir hulle is, ten spyte van hulle verkeerde dade, was die Here nog steeds geduldig met hulle gewees. En hulle harte het gebreek en hulle het geween. Wat 'n goeie ding is. Ek meen, 'n mens het berou oor wat jy verkeerd gedoen het, en het breek jou hart dat jy dit aan jou Here gedoen het, die verkeerde dinge wat jy gedoen het. Maar die probleem is, baie mense, dis waar hulle bly. Hulle voel, dis waar ek moet wees, ek moet ongelukkig wees, want ek is 'n sondaar, en ek het die wet van die Here gebreek, en ek maak die Here se hart seer elke dag, maar hier kom ons sê hulle vir hulle, hou op om te huil. Het is nou klaar, het is nou voorbij. Jy het nou klaar gehuil. Wees bly in die Here. En wat sê dit hier so in vers 11? Het sê, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Dit is my so mooi wat die lesie sê, dat 'n mens kan en jy mag bly wees in die Here.
Amen. Ja, jy het tekortkominge. Maar dit is sien, dis nie te sê dat God jou nie meer kan red nie. Dat God jou nie meer lief het nie. Dat die genade van God nou iewers weg van jou af weggevat is nie. Die genade van die Here het jou al reeds gered. Daarom as ons na die Here toe gaan en sê, Here, ek is jammer. Ek is so bitter jammer. Vergewe my hierdie sondes. Kan ek daar op wegstaan en met volle versekerheid weet en in blydskap wees. Ek is vergewe. Ek is vry van my sondes. Ek kan loop asof die wêreld aan my behoort, want my pa is die koning. En ek hoef nie meer te worry oor my sondes nie, want stres en stres oor jou sondes en eie swakhede, dis 'n ding wat al baie mense doodgemaak het, en baie mense se lewens verkort het. Ons hoef nie te wandel met hierdie gewig op ons nie. Dit sê hierso in ons, ek dink is by Vrydag se of is dit nou, ja, Vrydag se gedeelte, as ek het mag lees, hierdie gedeelte by Prophets and Kings, wil ek graag lees, dit is in bladsy 668, Prophets and Kings, nou moet hulle geloof in sy beloftes toon, God het hulle berou oor hulle sondes aanvaar, nou moet hulle hul in die versekering dat hulle sondes vergewe is, verheug, en in hulle herstel, ek het my plek verloor. Tot goddelike guns. Tot goddelike guns. Elke ware terugkering na die Here bring blywende lewensvreugde. Wanneer 'n sondaar aan die invloed van die Heilige Gees oorgee, sien hy sy eie sondigheid en besoedeling in teenstelling met die heiligheid van die groot ondersoeker van harte. Hy sien homself as 'n veroordeelde oortreder, maar hy moenie daardeur aan wanhoop oorgee nie, want sy kwytskelling is reeds gewaarborg. Hy mag hom in die besef van sondes wat vergewe is verheug, in die liefde van 'n genadige hemelse Vader. Dit is God se vreugde om sondige, berouvolle mense in die arms van sy liefde te omring, om hulle wonde te verbind, om hulle van sondes te reinig en om hulle met die kleed van geregtigheid te bekleed. Dis vir my so mooi, nie? Baie, baie mooi. Hulle sê, hierdie was een speciale dag, een heilige dag. Die feest was met basijn geklank gehou gewees. Hulle noem het Rosh Hashanah. Rosh Hashanah. Jo, ek spreek want hierdie verkeerd uit. En wanneer daar kort en krachtig op hierdie trompette geplaas was, om die belangrikheid van een hartsvoorbereiding vir die Here se oordeel waar die tiende sou kom. Nee? Hierdie was die eerste gewees van die 7e maand. Tishri, is dit reg? En hulle het hulle self voorbereid en hulle was bly gewees van die oordeel van die Here kom en hulle harte was bly gewees want die Here is genadig, die Here vergewe en hulle moes bly gewees het hieronder, wat behoort dit aan ons te sê oor hoe sleg sonde is wat veroorsaak het dat Jesus se kruis toe die enigste manier was om die sonde probleem op te los en aan ons hoop te gee. Nou wanneer ons kyk na die kruis breek het ons harte, en ek voel soos 'n hond, omdat ek dit aan my Here gedoen het, en baie keer wetend. Maar as ons na die Here toe gekom het, en die tekstvers wat ek ook baie voor lief is, 1 Johannes 1 vers 9, as ons gesondig het, hy is getrou om ons sondes te vergewe, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En ons kan in blydskap wegstap en sê, Here, ek staan nou voor u, skuldloos, want u het reeds betaal vir my sondes. Amen. En ek neem u belofte aan. En ek praat maklik, mag die Here dit in my hart plaas, want dit is moeilik om daar uit te kom baie keer. Want die mense is geneig om baie kritiek op jouself te sit. Jy is altyd jou eie grootste kritiek. Is dit nie? En mense moet leer, ook my maat ook baie keer vir my gesê, wanneer ek gesog het met hierdie dinge, ek moet baie keer my ma, nie. In elk geval, ja, en dank die Here dat sy my in die woord geleer het. Sy het vir my gesê, waar was ek nou weer gewees? Ek het my pad verloor. Nee, sy het nie gesê ek het my pad verloor nie. Ander pas soeg met hierdie dinge het sy altyd vir oor gesê. Ek moet leer om myself te vergewe. En dis belangrik. Ek dink dis seker een van die moeilikste dinge wat ons mee sukkel. En mens moet leer om jouself te vergewe, want daai jy is heeltyd so oor jou sondigheid. Dit verhinder mens om vry om ten volle vir die Here te kan werk. Yep. Ja, want jy voel, ach nee, ek is te sondig, ek kan hier dinge, en dan doen jy dit halfhartig, maar wanneer mens besef, maar ek is gewas,
Ek is nog bezig met die proces. Ek is nog jong, die Here sal my nog dra. Partykeer gaan ek miskien val. En dit hinder mens. En bid vir my, ek sal vir julle ook bid, dat die Here my daai gawe sal gee waar ek vry kan wees van hierdie wat ek myself so blameer. Want die Here het my vergewe. Amen. Ek doen het self. As ek gesondig het, dan loop ek rond met 'n lang gesig en ek dink dat ek moet nou dit afbetaal, my sonde afbetaal om rond te loop met 'n lang gesig. Ja, ek moet berou, maar ek gaan nie daarin swem vir ewig nie. Ek moet die Here vergewe my, klim uit hierdie uit en gaan aan en val vorentoe. Hou op om dit nie weer doen nie. Ja. En val vorentoe. Ja. En aanvaar die vergifnis en die reiniging van die Here. Want jy kan dit net uitleef as jy dit glo en dit aanvaar. Yes, nee? Daai vergifnis en daai hernuwing van die hart. En as jy nie omgee nie. Ek gee baie om. Die oordeel, vooral die oordeel van die Ou Testament, wat was die laaste dag van versoening. Mm-hmm. Okay? Dit was 'n blye dag. Hulle was blij my goed dit, word afgeskryf. Jy, ek is blij. Mm-hmm. Okay? En die oordeel, ons is blij oor die oordeel. Yeah. Want die Here gaan ons dinge afskryf. Amen. Dis nie 'n dag van vrees nie. Yes. Want ek vertrou in my Here. Ja. Amen. Prys die Here. Donderdag, blydskap in die Here. Ja, ek gaan sommer vir ons daai eerste stukkie lees, want ek glo nie ek kan dit mooier stel as wat dit hier gestel is nie. Hulle sê, die frase blydskap in die Here, dit is julle beskutting, herinner ons daaraan dat dit God se wil is, dat ons bly moet wees en die lewe moet geniet, veel meer. Dit is nie sommer enige blydskap nie, maar die blydskap wat jy ondervind, omdat jy God en die werklikheid van sy liefde ken, om jouself in God te verheug, in sy goedheid, en om bly te wees oor alles wat hy vir ons voorsien het, is iets waarna ons moet strewe om elke dag te doen. Bovendien, om jou in God te verbly, gee jou die krag om kans te sien, om alles wat oor jou pad kom, te hanteer. Amen. Ek meen, ek kan dit nie mooier stel as dit. Wat beter, wat een groter vreugde, om te kan weet, Here, my lewe was een mislukking. En u het my daar uitgevat, soos ek vroeger gesê het, uit die gutters uit opgetel, en hy het my op hierdie pad gebring waar ek vandag is. Dit is net liefde. Dit is liefde wat ons nie kan beskryf nie. Ons het soveel om voor dankbaar te wees. Iemand het dit nou die dag so gestel, daai wat jy van gepraat het van ons sonde. Ons streef om reg te leef, nie. Maar ons val, ons kom kort. En dit is waar God se genade, se barmhartigheid in kom. Die Here sê vir jou, dankie David, ek sien jy het opgehou probeer, maar my geregtigheid cover die res van jou sondes wat jy nog nie oorwinning gekry het nie. En so gaan jy groei en jy kry oorwinning oor nog sondes, maar God se geregtigheid bedek nog jou ander sondes wat jy nog nie oorwin het nie, want hy het vir jou ingetree, hy het jou vergewe. Kom ons gaan lees bietjie daarby in Nehemia 8 vers 14 tot 19. Dan sien ons net wat hulle daar vir ons sê. Hulle sê, en op die tweede dag het die familiehoofde van die hele volk, die priesters en die leviete by Esdra die skrifgeleerde vergader om naamlik die woord van die Here te ondersoek. Toe vind hulle uit dat in die wet wat die Here deur die diens van Moses beveel het, geskrywe was dat die kinders van Israel op die fees in die 7de maand in hutte moes woon, en dat hulle moes afkondig en rondstuur deur al hulle stede en in Jerusalem om te sê, trek uit op die berge en bring olyftakke en olywenhouttakke en mirretakke en palmtakke en takke van digte bome om hutte te maak soos geskrywe is. En die volk het uitgetrek en het gebring en vir hulle hutte gemaak, elkeen op sy dak en op hulle erwe en in die voorhoewe van die huis van God en op die plein van die waterpoort en op die plein van die Efraimspoort. En die hele vergadering wat uit die gevangeniskap teruggekom het, het hutte gemaak en in die hutte gewoon. Want van die dag van Yeshua af, die seun van Nun, tot op daardie dag het die kinders van Israel nie so gedoen nie, en daar was baie groot blydskap. Wat sal julle dink is die idee van hierdie huttefees? Wat wil God die Israeliete geleer het? Wat ons vandag nog net so ter harte kan neem, soos wat hulle moes leer. Ek het bietjie meer navorsing gaan doen oor hierdie huttefees, baie interessante dinge gekry, maar onthou God het hulle uit Egypte uitgeroep, en waar het hulle gewandel? In die woestyn. En wat van hulle gesê word, is jy gaan kyk na die Ou Testament, waar die gedeeltes, ek dink het is Leviticus 23, Deuteronomium 16, waar God hierdie bevel vir hulle gee, moet hulle takke vat,
wat dik bebos is, wat baie weelderig is van bome, en dan moet hulle dit nou gebruik as 'n dakkie. Waar het in die woestijn vandaan gekom? Daai weelderige takke, daai olyfboomtakke. So die Here het ten spyte van die feit dat hulle in die woestijn was, het die Here vir hulle gesorg. Was daar daai dinge gewees om vir hulle beskutting te gee? Ons praat van die woestijn. As ons vandag gaan kyk na daai streek, daar is nie bome nie. Dit is net bossiekies wat daar groei. Ek dink dit is om hulle te herinner dat God het na hulle gekyk, selfs deur daai moeilike tyd. Jy kan basies sê die geboortepyne van die volk toe hulle gebore is, kan jy basies maar sê, nee. Dit is wat ek gesien het. En wat vir my mooi was, hulle het dit nou gelees, en wat het hulle gedoen? Hulle het daarop gereageer. Amen. En jy weet, my pa het altyd vir my gesê, my kind, jy moet nooit vergeet waarvandaan jy kom. Jy moet nooit dink jy is beter as ander mense nie. Jou pa was maar net 'n mynwerker. Hy was 'n elektriesien op die myn. Hy sê, jou oupa was maar 'n gewone padwerker vir die Transvaalse paaie raad. Hy sê, moet nie dink jy is beter as ander mense nie. En met hierdie hittefees ook, moes die Israeliete onthou waarvan afkom hulle. Hulle was slawe in Egypte. Hulle is nie beter as ander mense nie. Ja, hulle is God se uitverkore volk. Maar hulle is gelyk aan ander mense. En hulle was daar om daai gevangeneskap wat hulle daar gehad het in Egypte, moes hulle eintlik gebruik het om te besef, maar hierdie volk is gevangenes van Satan. Hulle is gevangenes van sonde, want hulle ken nie die lewende God nie. En dis hoekom het vir my so belangrik is, die hittefees ook, om vir ons te wys, dit wat ons hier het, hier op aarde, is net tydelik. Ek meen, ons ou boerevolk, toe hulle ook hier getrek het, het ook die hardpeeshuisies gebou met die hard, met die takkies en die goedes wat hulle, maar dis 'n tydelike beskutting. Dis nie 'n ewige huis wat jy vir 80 jaar gaan inbly, soos die nuwe strukture wat ons nou het nie. So dit wys ons ook die tydelikheid van dit wat ons nou mee worstel. En ons doelwit is nie op hierdie aarde nie. Ons bly in tydelike verbygangers. Ons is verbygangers. Ons is op pad na Sion toe. En ons moet dit nie uit ons oog uit verloor nie. Aan die laaste stuk wat hulle gesê het, was in Levitikus 23 vers 40 tot 44 watter opdrag was aan die Israeliete gegee, soos wat ons nou reeds gelees het, is dat hulle hierdie hutte moes bou. Hulle sê, ons sien hier 'n ander voorbeeld van hoe ernstig hulle was om die woord van God te gehoorsaam, omdat die dekades wat hulle in ballingskap was, ideale ondervinding was om hulle 'n les te leer oor wat die gevolg van ongehoorsaamheid is. Maar volgens die vers in Levitikus moes hulle dit as 'n fees van die Here 7 dae in die jaar vier. Daar word hulle eintlik nou gesê, kom uit jou comfort zone uit, daai lekker mooi huis wat jy nou gebou het, kom bly in 'n hut. Maar dink aan wat beteken dit, wat stel dit voor, want toe julle in hierdie hutte gebly het, was julle direk onder God se beskerming. Geen volk kon julle aangeraak het nie. Julle het hierdie groot stad Jerusalem gebou en julle is weggevoer as ballinge, omdat julle julle rug op God gekeer het. Maar toe julle in daai houtstruktuurtjies gebly het, daai tydelike houtwonings, het God julle beskerm en hierdie nasies on julle kon julle niks doen nie. So dis weer eens 'n herinnering van waar julle vandaan kom en wat ons verhouding teenoor God moet wees. En ons moet in alles dankbaar wees, of het goed gaan en of het sleg gaan. Dit is wat die Here van ons vra. Hulle sê onderaan, dink na oor wat ons deur Jesus, wat in die feeste van antieke Israel hulle simboliseer word, ontvang het. Hoe kan ons leer om selfs gedurende moeilike en smartelike beproewings ons in die Here te verbly? Hoekom, veral in vandagse tyd, is dit vir ons uiters belangrik om dit te doen? As ons nie kan terugkyk nie, as ons nie iets het om op te staan nie, hoe kan ons vorentoe kyk? Dit wat die Here vir ons gedoen het, is al wat ons hoop gee in hierdie land wat ons bly. Dis alles wat ons hoop gee in hierdie wêreld wat ons bly. Ons sien die verval rondom ons, maar ons weet, die Here het in die verlede voorsien en hy het 'n belofte gemaak, hy sal in die toekoms ook voorsien. Amen. En dit is vir my wat vir ons blydskap in die Here moet gee in alle omstandighede. Ek het nie die grootste geloof in die wêreld nie, maar die geloof wat ek het is grootliks te danke aan die feit dat ek kan terugkyk en die hand van die Here kan sien. In tye wat dit vir my onmoontlik gelyk het, Here, hoe gaan ek hierdeur kom? Ek kan vandag terugkyk en sien, maar ek het daardeur gekom en ek kan die hand van die Here sien, soos wat hy my deur het gelei het. Amen. Amen. Nog iets wat iemand daar volgens of daar op wil sê? Ek het nog iets interessants wat ek net gewillig met julle wil deel oor die hittefees, the Feast of Tabernacles. Die Jode hou dit natuurlik vandag nog, nee? En dit is mos nou die 15de
van die 7e maand. Tishri of? Tishri. En in die synagoges kom hulle natuurlik by mekaar en daar word sekere gedeeltes met elke Rosh Hashanah word dit nou gelees. En dit is die verhaal van Jona. Nou, as jy gaan kyk na die Messiaanse betekenis van the Feast of Tabernacles, die mense moet hulle huise verlaat en in hierdie skarrige plekkie woon. Dit het voorgestel die Messias wat die hemel gaan verlaat en ons vlees gaan aanneem en onder ons gaan woon. En die tabernakel is God met ons, hy kom met ons woon, saam met ons. So dit was heeltemal 'n profesie en 'n vooruitwysing van die Messias wat saam met ons kon wees, God met ons, nee. En interessant dat Jesus gesê het, daar is 'n teken vir julle gegee, en dan praat hy nou met die Jode. En wat is die teken? Is die teken van Jona. En snaaks genoeg, vandag, word gedurende die spesifieke feest, en al die synagoges die verhaal van Jona vertel, onwetelik, is die Here nog steeds besig om hulle te roep en sê, ouens dink, ek het vir julle gesê, het gaan 'n teken wees vir julle. En ek hoop die Here, en wel, ek glo die Here, die die Heilige Gees, gaan nog baie van hulle sy oë oopmaak, want as baie van hulle wat pragtige mense is, wat God in opregtheid aanbid. Amen. Sorry, kan ek die dom vraag vra? Ja. Dat hulle oë kan oop gaan en wat sien? Dat Jesus die Messias is. Wat 3 dae en 3 nagte yes. Okay. En dat hy die hemel verlaat het en vlees geword het, soos okay. Wat Jesus dit gedoen het. Right. Baie, baie mooie lesie, hier soos die vraag van bespreking vrijdag, wat julle nou kan kyk daar so by die huis, ons lesers. Ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle saam met ons kom kuier het, en baie dankie aan die paneel en elkeen wat betrokke was, en weer eens dankie vir die welkom 70 Adventiste Kerk, wat hierdie gebouw vir ons beskikbaar stel. Baie dankie ook aan elkeen wat vir ons mikrofoon of 'n kamera of 'n memory card leen, so dat ons hierdie opnames kan doen. Bid asseblief vir ons bid ook vir julle. Tot volgende week, God se ryke seën.